Vrienden, ons is bij Efesiërs. Efesiërs, die boeken die afgelopen tijd nogal gespookt bij mij in die mooie zin, in die goede zin. Dit is een bijzonderste boek wat voor ons vertelt van wie ons in Christus is. Nou, ik wil voor jullie vanmorgen maar net weer herinneren aan de ding of twee. Efesiërs 2 vers 1. Jullie was dood als gevolg van jullie oortredings en sondes, wat voorheen jullie levenswijze gekenmerk het. Jullie het gelewe soos hierdie sondige wereld en jullie laat lei deur die vors van die onsigbare bose magte, die gees wat nou in die werk is in mense wat aan God ongehoorzaam is. Jullie was dood. So jullie laat lei deur dit, want jy weet jy is dood, dit lei tot die ewige dood ook. So het ons trouwens ook allemaal gelewe. Ons is door ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons liste ons geleid het en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense door God gestraf moes word. Maar nou is God ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Door sy groot liefde het hy ons wat dood was, as gevolg van ons oortredings, saam met Christus levend gemaakt. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jezus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood, en ons saam met hom een plek in die hemel gegee, zodat God ook in die tye wat kom, sou laat zien hoe geweldig groot sy genade is, die die goedheid wat hy in Christus Jezus aan ons bewys het. Julle is uit genade gered, door geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie. Dit is een gave van God. Dit kom nie door julle eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaakt wat ons nou is. In Christus Jezus het hy ons geskep om ons leven te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Lees maar eerst net tot zover. Mag die Heere met ons praat. Vrienden, ek het so een tyd terug, het ek vir u gesê, en ek herhaal het weer, dis baie keer lekker om een bykie aangemoedig te word. Ek dink dit sal enige sportman of sportvrou sal vir jou sê, dis lekker om te weet, daar is ouwens op die paviljoen, wat saam enthousiasties is en aanmoedigend vir een mens as ware ondersteun. Iemand sê, sulke tye kan ons ook noem optel of tel my op tye. Ek kan nog onthou toe ek nou nog uit die aard van die saak ou klein seentjie was, dan het ons, waar ons gebleid in Durban wil, was daar nog nie teerstrate nie, daar was grondstrate. Nou onthou julle hoe hard val een BSI fiets op grondpad waar jy te vinnig om het draai gaan. En dis net nerve wat af is. Nee, het julle daai prentjie? En dan moes die ergste moes die volgende morgen, jou ma sit nou self op en alles, maar jy gaan weer terugkom na die self. Maar die volgende morgen, daar is die been moes nou stuif, dis nou van al die, dat is die pijn van vooraf, he, was dit die ergie. Maar die lekkerste, ek onthou, ek het een keer dat ek so, jy sies, jy wees met die lach voorbij die. Ek kan nog onthou een keer, dat was ook so, ek so geval. En nou kom my ouwe snikkend in die huis, en my het geskrik, want die remme het ons ook nie gewerk. Kijk, daai tyd, sy remme het een keer gewerk, nou werk hy ook nie weer en dan volgende keer vat hy weer, ai vader. En dat jy op jou ma's skoot klim, dat jou ma jou eers net troos. He? Kan jylle aan so'n geleentheid dink in jylle eie leven? Dis kostbaar. En dis ons job, nie, om net liefde te gee. En nou wil ek amper sê, as ek dink aan die gedeelte waar daar staan, dat die Heere God vir ons op so'n manier liefde gee en vir ons optel en sê, alles is oké. Okay, dan wil ek amper vir julle vanmorgen sê, ga nou my huis toe, julle het genoeg gehoor. God in sy volmaakte liefde is die een wat vir my die meeste aanmoedig, reghelp en bemoedig. En het maak nie saak, vriende, vir hoe lang ons weghol nie, want op 'n manier hardloop ons om ons weg vir Godse liefde. Ek weet nie hoekom nie. Ek vra baie van mense, lees jy jou Bybel? Nee, eintlik nie. My Bybel is 'n bietjie vol stof. Hoekom?
Ek wil, die Bijbel is vol van verhalen wat voor ons vertel van een God wat vol liefde is en vol genade is en wat voor ons een goede of een slechte tye voor ons eenvoudig onderhoud. Die aard van Godse liefde is onvoorwaardelijk en oneindig. God roep ons altijd naar hom toe en God sien ons met liefde in oorvloed zodat ik en jij ook mekaar kan lief hê. Die sleg is, vrienden, dat ons in hierdie proces waar ons opgeroep word om liefde te gee, ons al baie keer vir ons vastgeloop het, en dat ouwens sê, wie is jy om vir my te sê? Al wil ons die goeie nuus van die evangelie deel. Ons arme egoekies het ook al seer gekry, maar die tekstvers wat die ou nou die naaste aan die hart lê, is nou maar wat ons nou gelees het. God het ons gemaak wat ons nou is. Nou, as jy nou die woord gemaak hoor, dan moet jy dink aan een skilder of aan een beeldhouwer. Wat gee een skilderse werke waarde? Die feit dat het gemaak is door Rembrandt, of door Monet, of wie ook al die grand kunstenaars van die verlede was. Die feit dat hy ou sy naam onderstaan, gee een skilderij of een beeldhouwerk, gee dit waarde. God is die beeldhouwer in jouw leven. Niet jijzelf niet. Niet die Bijbel noodwendig niet. Goed, God doet het eer sy woord. Maar hoor, in die eerste plek is God die beeldhouwer, die volmaakte beeldhouwer wat jou en vir my skep om bruikbaar te wees in die wereld hier buiten. In Christus Jezus het hy ons geskep. Sien nie, hoor nie, voel nie die skilderij of die beeld om ons leven te wy aan goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Ons is God se handewerk. En God, as God met ons bezig is, dan is ons nie maar sommer hier jy mense nie. Ons is nie maar sommer net uitskot waar daar een kant lê en wat ons die beste van die leven moet maak nie. Ek en jy is deur God se beeld gemaakt, toegerus deur sy gees, om volmaak te wees. En vrienden, en dis iets waar ons toch maar gereeld maar moet dink, en moet kou, om te dink dat Godse hand, Godse nietmakende kracht in my werk, om vir my weg te trek van een leven wat in die wereld geleef word. En ek dink sommer toe ek het geskryf het, dink ek aan Psalm 8, Psalm 8, wat die bekende deel wat hy sê, hy het vir ons net een bietjie minder as die hemelse wese gemaakt. En nou is ek maar weer, en ek weet, ek het die afgelopen tijd vir jou paar keer gevra, hoe dink jy oor jouself? Hoe dink jy oor jouself? Ja, dink jy aan jouself as hierdie groot meneer of mevrou, wat ook al, omdat jy een paar goed al in jou leven bereik het. Vrienden, daai goed word vinnig weggevat partij keer. Maar as ek weet dat my waarde daarvan afhang, dat God die een is wat vir my niet maak en mooi maak en toerus en versterk en kracht gee, dit geef vir my waarde. Hy begin die hoofstuk, julle was dood, as gevolg van julle oortredinge en sondes. Hy sê, julle het gedoen net wat julle bedink het. Dit wat in julle gedagtes was, het julle gedoen en gesê. En dit het gemaakt dat julle dood is. Maar dan kom vers 5 en dan sê, deur sy groot liefde het hy ons wat dood was, as gevolg van ons oortredings, saam met Christus levend gemaakt, uit genade is julle gered. Vrienden, ons onderskat ons, want ons kyk na ons eie menslike vermoëns, ons kyk nie na ons in die spieël en ons sien handewerk van God, geskape deur God, gestuur deur God. Ek en jy bly uniek en besonders. En toe ek dit skryf, toe dink ek aan, ek die oggend gery met die motor, en toe is daar een of ander nuusberig, en toe sê hulle, maar die Wes-Kaap is die deel in die land waar die meeste bende geweld het, die meeste verkrachtings het. Nou sit ek met hierdie wonderlike gedeelte van God wat vir my mooi maak en wat vir my kostbaar is, en ek dra dit in julle oor met oortuiging, hoop ek. Ek hoop julle beleef dit. Maar wat nou van die verkrachter? Wat nou van die ou wat sommer net skiet? En ek dogtertjie of 'n seentjie wat speel in die straat met 'n dwaalkoel tref
Wat nou van een ma wat lyk asof sy eie kind verkoop het? Wat nou van die mens? Vriende, God maak nie net my en jou leven mooi nie. God kan ook die bendelid of die verkrachter of die moordenaar of die ma wat een vrot ma is, sy leven kan hy ook verander. En kom het voor die vader sê, dit is net God wat het recht kry. Ek en jy gaan het nie recht kry nie. Maar God kry dit ook recht by geleentheid. Ek het sommer net daaraan gedink en jy moet maar verder kou daaraan. As jy nou vanmiddag die kou in die braaivleis choppie, gesels nog hier oor. God sê, sy veranderings wat hy binnen in jou kom doen, doen hy sodat hy vir ons die wêreld kan instuur. Een ou skryf mooi en sê, ons moet nie praat van selfvertroue nie, maar ons moet praat van Godvertroue. Ons moet onthou wat God in my en jou lewe doen. Ek wil die tekstgedeelte saamvat deur hierdie paar punte. Toe God nog nie sy hand in ons lewens gehad het nie, was ons dood. As ons nie toelaat dat God sy werke binnen ons kom doen deur sy gees nie, en is ons dood. Maar die belangrikste wat ons moet weet, ten spuite van die draaie wat ons al geloop het, selfs die ou verkrachter, selfs die bendelid, maak die saak wat sy draaie ons loop nie, God bly vir ons innig lief, en sy begeerte is om vir ons ongelooflike kunstwerk te maak. Uit genade is ek en jy gered sonder verdienste. Saam met Christus is ons uit die dood opgewek en ons het 'n plek in die hemel danksy Christus. Ons het vrye toegang tot die Vader deur die Heilige Gees. Die storietjie van net nou maar. Hoe kan die soldaat by die president gekom het via die klein boetie? Hoe kom ek en jy by die Vader uit via ons broer in Christus? Ons het vrye toegang. Ons is deel van God se ewige huisgesin. En niks kan ons daarvan wegjaag nie. Wat definieer jou, my broer, my suster? Wat sien jy, wat dink jy as jy na jouself in die spieël kyk? Het is nooit te laat om op 'n ander manier na jouself te begin kyk en te begin bedink nie. Dink vir jouself in. Beleef jouself as iemand wat deur God geskape is. Iemand wat deur God geroep is. Iemand wat deur God toegerus is. Hulle praat van motiveringssprekers as hulle ou jou nou toerus. En hulle praat dat jy jou ore sing. Dan sê jy motiveringsspreker gewoonlik, plak iewers in jou huis, gewoonlik in jou studeerkamer of op jou yskas. Plak daarop dit wat jy graag wil bereik. Plak die prentjie daarvan op, sodat jy gereeld daaraan kan vaskyk. Ek wil vir jou vanmôre vra, vir jou sê, plak die prentjie op van Jesus. As ons baie sulke prentjies van Jesus wat met 'n lammetjie loop. Plak daai prentjie op jou yskas of in jou studeerkamer of waar ook al. Want dis ek en jy. Ek en jy word gedra, opgetel, toegerus deur die lewende Jesus self. Ek wil saamvat en vir u sê, as jy begin dink soos wat God oor jou dink, ek het dit vir julle neergeskryf, wanneer jy soos God anders oor jouself begin dink, begin jy anders leef. Vriende, baie keer kom jy opdrag en sê ons met liefde leef, en sê ons, ek kan nie, ek wil nie, ek sal nie. Vriende, die probleem is baie keer dat ek en jy vergeet wie die beeldhouer is wat in my en jou lewe werk. Mag die Here vir jou vandag oortuig, ons wat allemaal liefde nodig het, mag hy ons oortuig dat hy die enigste een is wat ons volmaak kan lief hê. Wanneer jy in 'n verhouding met God is en sy liefde ervaar, bemagtig dit jou om ander ook lief te hê soos God jou lief het. Met jou, met my en jou liefde se krag in God, mag ons weet dat ons toegerus en gestuur is in die lewe. Amen. Here, ons wil vir u kom dankie sê dat ons kan weet
dat die beeldhouwerk deur U gedoen is in ons elkeen se lewens. En dankie Here dat as ons 'n fout maak, as die ou sonde nog maar hier en daar sy lewe, sy kop uitsteek in ons lewe, dankie dat U sê daardie sondes is reeds weggewas. Dankie daarvoor. Here, help ons om te glo wat ons in U is. Help ons om die waarde van onsself te kan sien deur U handewerk in ons eie lewe. Seën ons Here. Wees ook so met ons elkeen in die vakansietyd wat voorlê. Seën ons spesiale eredienste wat ons ook gaan hê in hierdie paastyd, Here. Dankie dat U ons kom herinner aan die genade. Amen.